Goeiemôre vriende. Dit is lekker dat ons saam deur die woord kan kan blaai. Ek het soveel goeie terugvoer gehoor oor die gesprek in Johannes, oor hoe ons deur Johannes loop. En vandag vat ons daardie gesprek verder en ek sien so uit daarna. Maar vriende, voordat ons begin, kom ons raak 'n oomblik rustig voor die Here. En ons gaan 'n lied sing vanoggend so saam. Die lied kom O Skepper Gees. Kom ons neem 'n oomblik en ons raak stil voor Here en ons vra hom om ons te omlei in sy waarheid. skep vir U Kom ons bid sal. Hemelvader kom leer ons van wie U is. Kom leer ons van U seun van U Gees kom spoel deur ons soos lewende waters. Ja Here mag ons by U rus vind. Ook vandag wanneer ons deur U die woord blaai. Kom breek U woord oop dat ons sal verstaan in Jesus se naam. Amen. Vriende ek groet julle met die genade en die vrede van ons God, Vader, Seun en Heilige Gees. Mag ons in hierdie oomblik iets beleef van wie Hy is en mag hy met ons praat net daar waar ons is. Vriende, ons skriflesing vanoggend is Johannes 8 vers 31 tot 47. Kosbare teks, kosbare teks. Kom ons lees en hoor wat sê die woord vir ons. Johannes 8 vers 31 Toe sê Jesus vir die Jode wat in hom glo: As julle aan my woorde getrou bly, is julle waarlik my disippels, en julle sal die waarheid ken en die waarheid sal julle vrymaak. Hulle het hom geantwoord: Ons is die nageslag van Abraham en was nog nooit iemand se slawe nie. Hoe kan jy sê julle sal vry word? Jesus sê toe vir hulle: Dit verseker ek julle, elkeen wat sonde doen, is 'n slaaf van die sonde. 'n slaaf bly nie vir altyd by hyes gesin nie, 'n seun bly vir altyd. Eers as die seun julle vrymaak, sal julle werklik vry wees. Ek weet julle is die nageslag van Abraham, maar julle wil my doodmaak omdat my woorde nie ingang by julle vind nie. Ek praat oor wat ek by my vader gesien het en julle doen wat julle by julle vader gehoor het. Hy het vir hom gesê, ons vader is Abraham, Daarop sê Jesus vir hulle: As julle kinders van Abraham was, sou julle doen wat Abraham gedoen het. Maar nou wil julle my doodmaak. Vir my wat die waarheid wat ek by God gehoor het aan julle verkondig, dit is nie wat Abraham gedoen het nie. Julle doen wat julle vader gedoen het. Hulle sê toe vir hom: Ons is nie uit Owerspel geboor nie. Ons het net die een vader, naamlik God. Maar Jesus sê vir hulle: As God julle Vader was, sou julle my lief hê, want ek het van God af gekom en hier is ek nou. Ek het immers ook nie uit my eie gekom nie, maar hy het my gestuur. Waarom begryp julle nie wat ek sê nie? Omdat julle my boodskap nie kan verstaan nie. Julle is kinders van die duiwel. Hy is julle vader en julle wil doen wat julle vader wil hê julle moet doen. Hy was van die begin af 'n moordenaar. En hy staan nie aan die kant van die waarheid nie, omdat daar geen waarheid in hom is nie. Wanneer hy 'n leeu taal praat, is dit volgens sy aard, want hy is 'n leeuenaar en die vader van die leeu. En omdat ek die waarheid praat, glo julle nie in my nie. Wie van julle kan sonde by my aanwys? As ek dan die waarheid praat, waarom glo julle my nie? Wie 'n kind van God is, Luister na die woorde van God. Jy's daarom luister julle nie omdat julle nie kinders van God is nie. Ons lees net tot daar. Dit is 'n interessante teks hier. Dit is 'n moeilike teks om mee te werk en die vraag is wat maak ons hiermee? Vriende, het jy ooit iets oor jouself geglo wat jy in 'n oomblik van ontnigdering besef het, maar dit is nie waar nie. Ek kon onthou in die laerskool het ek tennis gespeel. Nou ek ek het alles gedoen wat ek kon doen. Maar onder andere het ek tennis gespeel en die dorpie waar ons bly, die skool waar ons was was 'n bietjie ver afgeleë van van ander skole en so het dit gebeur dat ons nou nie regtig vreeslik teen ander skole gekompeteer het nie. Want tennis het ons die eendag teen 'n skool in Attock gaan speel. Nou om julle 'n bietjie agtergrond te gee, in my lewe, toe ek in die laerskool was, met die tennis was ek by die tennis ook Victor Ledorm gewees. So ek ek het gedink ek speel hier okay. Maar so die dag wat ons teen Attock speel, het my teenstander die vloer met my gevee ek het heeltemal verloor en en in hierdie oomblik besef ek toe dit wat ek gedink het hoe goed ek speel is toe nou nie so waar nie Vriende wanneer ons deur Johannes se evangelie lees dan word ons gereeld gekonfronteer met wat die woord oor God sê en ook oor wat die woord oor ons sê en hoe ons daarbye inpas En dan kom hier hierdie hierdie, hierdie oomblikke van ontnigtering in ons lewens. En dit is hoekom dit so belangrik is om om hierdie teks mooi te bestudeer. En hierdie teks vandag is regtig 'n oomblik wat ons net weer kom vertel, maar wat is die waarheid? Nou as ons kyk na die Jode dan sien ons dat die Jode het in hulle geloof het hulle hulle hele geloof gebaseer op uiterlike sake en ons sien dit selfs raak in vers 15 wat Jesus hulle eintlik aankla met die woorde jy oordeel oor iemand volgens sy uiterlike. Hulle hele verstaan van van godsdienst van die feit dat hulle deur God geroep is, gaan naoor nou dat maar my pa's geroep, my oupa's geroep, Abraham's geroep en ek is 'n nageslag van Abraham en daarom is ek deel van God se volk. Dit was dis wat hoe hulle verstaan het. Dis hoe hulle hulle geloof verstaan het. Nou ek het 'n vraag wat ons gerbuy gereeld vir mekaar vra, maar dis 'n belangrike vraag wat ons vandag weer vir mekaar gaan vra omdat dit in Johannes uitkom. Wat maak van jou 'n Christen? Op grond waarvan klassifiseer jy jouself as 'n Christen? Nou ja, kom ons definieer net geweë Christen. Wat is 'n Christen? 'n Christen is 'n volgeling van Jesus Christus. Met ander woorde, wanneer ons na iemand verwys as 'n Christen, dan verwys ons na daardie persoon as 'n klein weergawe van Christus. Met ander woorde dis 'n miniemie wat rondloop en as jy hom sien dan dan sien jy die ander persoon raak. Christen is iemand as jy hom sien sien jy vir Christus raak. Dit is dis hoe Christen gedefinieer word. 'n Christen is 'n volgeling, 'n volgeling van Jesus Christus. 'n Ander woord vir volgeling wat die Bybel baie meer gebruik is 'n disipel. In in die kerk gebruik ons die woord disipel omdat dit vir ons iets spesifieks wil leer. Sien, 'n disipel is iemand wat iemand volg, 'n volgeling wat in alles wat hulle doen en alles wat hulle is, wil hulle daardie persoon nammaak. Hulle wil leer wat daardie persoon ken. Hulle wil doen wat daardie persoon doen. Hulle wil leef wat daardie persoon leef. Hulle wil sê wat daardie persoon sê, hulle wil soos daardie persoon klink, hulle wil soos daardie persoon lyk. Like. Sien, 'n dissippel is nie net iemand wat sê maar skool toe kom, in die klas sit, ons leer by juffrou en as daai klok lui, dan hardloop almal vir die deur, want skool is nou verby. Ek ry uit toe gaan. Yes. Nee, 'n dissippel sou jou sê Ek wil elke oomblik by my meester spandeer. Ek wil elke oomblik by my leermeester, my my onderwyser, die een wat my onderrig spandeer, want ek wil sien hoe doen hy alles. Ek wil sien hoe vou hy sy hemde op. Dis wat 'n disipel is. So kom Jesus en hy definieer disipel vir ons weer 'n keer in hierdie teks. En in hierdie teks kom wil hy juis kom sê wie sy disipels is. En nou moet ons verstaan, hy's besig om te praat met Jode wat in hom glo. Met ander woorde, hy's nie besig om die woord te verkondig na buite toe nie. Hy's besig om met die volgelinge rondom hom te praat. Hy's besig om te praat met die mense wat hom ken en om glo. Hy's besig met die kerk te praat en en dan sê hy vir vir hulle daai tyd en ook vir ons vandag as julle aan my woorde en dis nou Jesus se woorde. As julle aan my woorde getrou bly, is julle waarlik my disippels. Nou ek ek wil hierso net so bietjie tyd spandeer in Grieks. Want hierdie teks kom baie lig oor. As julle aan my woorde getrou bly, wat beteken dit? Die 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 Grieks kom gebruik die die woord meno. Nou meno wil wil iets kom sê van die die woord beteken om te bly. Om te wees, om nie weg te gaan nie, om nie af te wyk nie. Dit is om hier te bly. Hy kom gebruik hierdie Grieks om te sê maar ons moet ons permanente woonplek maak op 'n spesifieke plek. Jy moet bly in my woorde. En dan gebruik hy natuurlik die Griekse woord Lego. En, en daar verwys dit nou nie na Legos waarmee ons speel en blokkies bou nie, né? Lego is is die is die uh uh kom van die woord logos self. Wat woord beteken? Maar dit beteken soveel meer as woord. Dit wil iets kom sê van dit wat agter die woord lê. Met ander woorde, die verstand agter die woord. Uh die verstand, die die leerstellinge, die die oortuigings, die onderrig. Hierdie woord kom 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 neem al hierdie oor. Die boodskapvertaling vertaal hierdie vers vir my nogal mooi. Julle is regtig my volgelinge as julle glo wat ek sê. En daai sê is mos nou die logos woord, met ander woorde die onderrig wat ek gee, né? As julle glo in die onderrig wat ek gee, hou vas daaraan en leef daarvolgens. So sal julle ontdek wat vir God belangrik en sinvol is. woon in die woord van God. 'n Disipel van Jesus woon in die woord van God. En ja, soos ons net nou gesê het, is nie net iemand wat inkom en weggaan, inkom en weggaan nie. Nee. In vers 47 dan kom praat hy oor mense wat luister na die woord van die Here. Wie 'n kind van God is, luister na die woord van God. Met ander woorde, 'n ware disipel van God word 'n kind van God. Jesus kom dan dan skuif hy hier tussen vers 31 en vers 37. En jy hoor nou hierdie hierdie hakkies wat ingesit word, né? Nou, tussen vers 31 en 47 kom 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 praat hy iets oor vaderskap teenoor vryheid, teenoor slawe. Wanneer Jesus dan vers 32 spesifiek kom sê dat dit net die disippels is, dat net volgelinge van Jesus is wat deur sy waarheid vrykom, dan kom gee die die Jode eintlik 'n stukkie van hulle self weg en hulle kom sê iets wat eintlik vir ons kom sê waar hulle regtig hulle berusting vind. sien hulle vind hulle berusting hulle plaas hulle berusting op die feit dat hulle afstammeling van Abraham is. En dan sê Jesus maar ek weet julle is afstammeling van Abraham. Oukei, niks saak nie want julle maak nie soos julle vader nie. So eintlik is Abraham nie meer julle vader nie. Want julle doen nie soos hy doen nie. Julle maak nie soos hy maak nie. Hela kom en sê maar Hoe kan ons vrygemaak word as ons dan juis vry is? Ons is mos afstammelinge van Abraham. Iets wat hulle mis is juis dat sonder ons lewens ons kom verslaaf. Dit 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 maak slawe van ons. Ons raak verslaaf aan daardie sonde wat ons doen. Wat is sonde? Sonde is ons nou om jou eie wil bo God se wil te plaas. Sonde kom steel ons vryheid. En dan sê hy, die enigste manier vir ons om vry te kom is deur te glo in die Seun. Maar dit weet ons. En dan kom Jesus en hy sê hy, maar ons maak soos ons Vader Hy sê hy self wat Jesus is, sê die dinge en hy doen wat hy doen omdat hy dit wat hy doen, dit wat hy sê, gesien het by sy Vader. By die Vader. En dan sê maar julle maak ook soos julle Vader. Ja maar dan herhaal hulle hulle self. Ons is ons is kinders van Abraham. Ons is nie uit oorspel gebore nie. Nee. Sondae het nie 'n vashou plek op ons lewe nie. Ons is kinders van Abraham. Dan klaai hulle vreeslik aan. Hulle sê: "Nee, julle is nie kinders van Abraham nie, want julle doen nie soos hy nie." Dink dit is soos 'n klein kindtjie wat daarvan hou om so sy pa aan te trek of of so sy pa te loop of ek weet nie of julle het al gesien het nie as klein klein kindertjies 'n uh, selfoon in die hande kry dan maak hulle presies wat hulle ouers doen op 'n selfoon van hulle sit so en druk op die selfoon en as jy reg daaroor dink ouers gaan so wees ander en ek het dit ook al gesien in familielede ander vat hy sy selfoon sit hom te in die oor en loop hulle rond want pa maak kan nie stil staan terwyl hy op hulle telefoon praat nie net so wat kinders maak soos hulle pa maak soos hulle ma maak soos doen ons en dan vra hy vir hulle die vraag maar wie is julle vader en dan wanneer hy hulle aanklaai sê nee man julle maak nie Abraham nie as julle gemaak is soos Abraham dan het julle my nie wou doodmaak sulle dan probeer hulle self red. Nee. Ons is die kind van die enigste Vader van God. Dan sê hy: "Maar ek kom van God af. As julle vir God geken het as Vader, dan het julle my geken, dan het julle my erken, dan sal julle my nie wou doodmaak nie." So het hy vir hulle sê. Jesus kom na plas hy die hele wêreld in perspektief. Hy sê daar's twee kante. Daar is God as vaderskap en daar is die duiwel se vaderskap. Dit is skrikwekkend. Hierdie Jode, hierdie Jode en en kom ons dink mooi aan wie hulle is. In die eerste plek het hierdie Jode vir God geken. Maar hulle het nie vir Jesus herkien nie. Met ander woorde, hulle het nie 'n verhouding met die Vader gehad nie. Hulle hulle weet eintlik wie God is. Vers 31 lees ons dat hy praat met Jode wat in Jesus geglo het. Met ander woorde, hy praat met mense wat vir God kenne en dan sê hy, "Julle Vader is die duiwel." Kom sien skrikwekkende ding. Natuurlik, die duiwel word erken deur sy twee hoofkaraktertrekke, feit dat hy 'n moordenaar is, want in feite is dit wat hy aan mens gedoen het, né? Nee. Hy is die vader van die leuen. Dis wie hy is. Die hartseer is dat hierdie Jode wat geglo het, Hierdie Jode wat vers, vers 31 wat sê ons glo in Jesus word hier geklassifiseer as kinders van die duiwel. Vers 47 kom kom bringe dit als bymekaar. En ek wil eintlik hele vers 47 vir lees. Ons het net nou begin om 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 te lees. Wie 'n kind van God is, luister na die woorde van God. Juist daarom luister jy nie omdat julle nie kinders van God is nie. Dis wat hy vir hulle sê, julle is nie kinders van God nie. Dis nie wie julle is nie. Vriende, ons vra baie vrae vandag en dit is goed, dis reg. Vraag wat ons vir onsself moet vra. Eerste vraag is dit Is ek en jy waarlik 'n dissippel? 'n Volgeling van Jesus? Leef ons is ons bly ons in die woord van van Jesus Christus, in in die onderrig van Jesus Christus, in die leer van Jesus Christus, of dwaal ons rond? Tweede vraag: Is God ons Vader? doen ons soos hy doen leef ons soos wat hy van ons vra glo ons wat hy wil hê ons moet glo my gebed is dit dat ons vanuit die diepste plekke van ons wese sal glo in Jesus as ons Christus dat ons werklik Christene sal wees dat ons werklik disippels sal wees Ja, dat God ons Vader is, dat hy die een is wat invloed in ons lewe het. Kom ons bid saam. Hemelvader, U vra baie moeilike vrae van ons die laaste paar dae wat ons so deur Johannes blaai. Maar vandag vra u ook vir ons moeilike vrae. Here kom raak ons lewens aan. Kom spreek ons aan, Here. Ja Here, dat ons u woord sal hoor en dat ons daarin sal bly. Dat ons getrou sal bly aan u woord, Here. Ja Here, mag ons u volgelinge wees wat dag en nag by u skuil. wat dag en nag by u leer, wat dag en nag by u hoop kry. Mag ja, Here mag ons u stem hoor in ons lewens. Here, ons wil u verheerlik met alles wat ons is. U wat God is, u wat koning is, u wat Here is. Ja Here, ons maak u naam groot. In Jesus se naam. Amen. Vriende, ek herinner julle. Ons is so op 'n reis deur Johannes met die vraag wie glo ons is Jesus? Met die vraag wat glo ons regtig? Kom ons kom terug na die basiese punte van ons geloof toe. Vandag lees ons Johannes 8. Ek herinner julle, gaan lees die res van Johannes 8 dat ons nie uitmis nie. Dan begin ons môre aan met Johannes 9. Kom ons ontvang die seën van God. Mag die genade, die teenwoordigheid, die liefde van God, Vader, Seun en Heilige Gees by jou wees. En mag hy jou Vader wees, jou meester wees, jou trooster wees. Amen.